Jy al ooit gewonder oor Jesus se aankondiging van die aangename jaar van die Here? Sy aankondiging van die jubeljaar. Wat beteken dit? En ek gaan vir jou hierdie gedeelte lees in Lukas hoofstuk 4 vers 17 tot 21 in die Afrikaanse Ou Vertaling, en dit lees soos volg. En die boek van die profeet Jesaja is aan hom, dis Jesus, oorhandig, en toe hy die boek oopmaak, kry hy die plek waar geskrywe is: Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbryseld van hart is te genees, om aan gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroke is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig. Daar is ons die kern van ons skrifgedeelte, om die aangename jaar van die Here aan te kondig. Dan vers 20, en nadat hy die boek toegemaak en aan die dienaar teruggegee het, gaan hy sit, en die oë van almal in die sinagoge was op hom gefestig. Toe begin hy vir hulle te sê: Vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. So ek praat met jou oor die jubeljaar, die jubeljaar of jubeljaar. Nou, nadat Johannes die Doper Jesus in die Jordaanrivier gedoop het, het die Heilige Gees op Jesus neergedaal. God salf sy dienskneg met die Heilige Gees en met krag. Jesus is inderdaad die gesalfde van die Here. Hy is die Messias, die gesalfde. Hy is inderdaad die Messias. En dan dryf die Heilige Gees Jesus in die woestyn in, om in 'n direkte konfrontasie. Hy stuur Jesus in die woestyn in vir 'n direkte konfrontasie met die een wie hierdie wêreld in sy mag het, naamlik Satan, naamlik die duiwel self. En oor 'n periode van 40 dae word Jesus 3 keer, nie deur demone nie, maar deur die duiwel self, deur Satan self, die vader van die leuen self, versoek, en Jesus oorwin hom. En dan, vol van die Heilige Gees, keer Jesus terug na sy tuisdorp Nasaret. En op die Sabbatdag, soos dit sy gewoonte was, woon hy 'n diens in die sinagoge by. En tydens die diens staan Jesus op. Volgens die gebruik van daardie tyd het dit beteken dat hy die skriflesing vir die dag wil doen. Die dienaar van die sinagoge oorhandig dan aan hom die boekrol van Jesaja. Jesus rol dit oop tot by Jesaja 61. En dan lees hy hierdie wonderlike profesie van Jesaja. Nadat hy dit gelees het, nou moet jy onthou dat hulle in daardie tyd het jou leraar nie gestaan en mense geleer nie. Jou leraar het gewoonlik gaan sit wanneer hy die mense wil leer. So nadat Jesus hierdie profesie gelees het, gaan sit hy. En dit was 'n aanduiding dat hy nou iets oor hierdie skrifgedeelte wil sê. En terwyl al die oë in die sinagoge op hom gerig is, kondig Jesus aan: Vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. Jesaja 61 is 'n profesie aangaande die Messias. So wat Jesus aankondig is hierdie profesie van Jesaja aangaande die Messias. Wel, die Messias het gekom, die Messias is hier. Hierdie woord is vandag in julle ore vervul. Ek is die Messias. Nou hierdie selfde profesie, Jesaja 61, sê vir ons wat die program van die Messias is. Met ander woorde, wat kom die Messias doen? Wat is op sy program? En is veelzeggend dat Jesus nie Jesaja se volle profesie hier aanhaal nie. Die Messias kom om die aangename jaar van die Here aan te kondig, maar dis waar Jesus stop. Hy gaan nie verder nie. Jesaja se profesie gaan verder. Jesaja se profesie sê om die aangename jaar van die Here aan te kondig en 'n dag van die wraak van onse God. So Jesus kondig die aangename jaar van die Here aan, maar hy kondig nog nie die dag van God se wraak aan nie. Die dag van God se wraak het nog nie gekom nie. Dit sal kom. Die dag van God se wraak sal kom wanneer Jesus weer kom om as regter hierdie wêreld te oordeel. Met Jesus se eerste koms het hy gekom as die redder, maar wanneer hy weer kom, kom hy as die regter. Ons praat van dit as die oordeelsdag. In Jesaja se woorde, 'n dag van die wraak van onse God. Maar vir nou kondig Jesus dit nie aan nie. Hy kondig aan die aangename jaar van die Here. Wat is hierdie aangename jaar van die Here, ook bekend as die jubeljaar? En ons lees daarvan in die Ou Testament, in Levitikus hoofstuk 25. En ek haal vir jou net een vers aan, vers 10. En julle moet die 50ste jaar heilig en 'n vrylating in die land uitroep aan al sy bewoners. Dit moet vir julle 'n jubeljaar wees. So elke 50ste jaar moes die Israeliete 'n jubeljaar vier. En hierdie jubeljaar is waarna Jesus verwys as die aangename jaar van die Here. En die jubeljaar was in die eerste plek 'n jaar van rus. 'n Jaar van rus. Dit was 'n feesjaar. En in die tweede plek was dit 'n jaar van vrylating. Alle eiendom word teruggegee aan die oorspronklike eienaar. Alle slawe word vrygelaat. Alle skuld word afgeskryf. Alle onderdrukking en verdrukking van mense word beëindig. So ons kan hierdie jubeljaar opsom as 'n rusjaar waarin alles herstel word. Ek gaan dit weer vir jou sê. Die jubeljaar is 'n rusjaar waarin alles herstel word. Selfs die natuur kry kans om te herstel in hierdie jubeljaar. Nou, wanneer Jesus die aangename jaar van die Here aankondig, dan kondig hy hierdie jubeljaar aan. Maar omdat ons hier te doen het met die begin van die messiaanse tydperk, moet jy nie aan die aangename jaar of jubeljaar dink as net 365 dae nie. Jy moet eerder daaraan dink as 'n periode, as 'n tydperk wat begin het by Jesus se eerste koms toe hy dit aankondig en wat sal eindig by sy tweede koms. Dit beteken Dat ons nou op hierdie oomblik in hierdie jubeljaar leef. Dat ons op die oomblik in die genadejaar van die Here leef. Ons leef nou in die tydperk van rus, van absolute totale vergifnis en van herstel. Nou is die vraag: vir wie word hierdie jaar aangekondig? Vir wie kondig Jesus die aangename jaar van die Here aan? Wie is die mense wat baat vind by hierdie aankondiging van Jesus? Nou, jy moet baie mooi hoor wat sê Jesus. Hoor mooi. Hy sê: Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Daar het jy hom. Wie is die mense aan wie hierdie aankondiging gedoen word? Wie is die mense wat baat vind by Jesus se aankondiging? Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Daar het jy hom. Daar het jy hom. Dis die mense wat baat vind. Nou is die vraag: wie is hierdie armes? En Lukas gebruik deurgangs deur sy evangelie die Griekse woordjie, dink ek is ptougos. Deurgangs gebruik hy hierdie woordjie armes in sy evangelie. Matteus gebruik die begrip armes van gees. Nou in albei gevalle gaan dit oor mense wat in die nood is. Hierdie is mense wat swaar kry en wat lyding ervaar in hierdie wêreld. Hierdie is mense wat nood het as gevolg van onderdrukking, as gevolg van verdrukking, en dis mense wat swaar kry. Dis mense wat lyding ervaar. Maar dit beteken nie dat dit al die mense van die wêreld is wat lyding ervaar en wat swaar kry nie. Nee. Dit is mense wat swaar kry en lyding ervaar terwyl hulle op God vertrou. Dis mense wat swaar kry, lyding ervaar terwyl hulle op God hoop. Hierdie is mense wat swaar kry en lyding ervaar terwyl hulle hulle redding van God af verwag. En dit is aan hierdie mense wie Jesus die aangename jaar van die Here aankondig. Die oomblik het gekom. So Jesus kondig die aangename jaar van die Here aan. Dit beteken al hulle skuld word afgeskryf. En saam met al die skuld wat afgeskryf word, saam met dit kan hulle lewens ook herstel word. Die verbryseldes van hart kan genees word. Die blindes se gesig kan herstel word. Die gevangenes kan vrygelaat word. Die gebrokenes kan in vryheid weggestuur word. Hoor baie mooi. Ons grootste probleem is nie in die eerste plek ons armoede, ons swaar kry, ons siekte of selfs die dood nie. Ons grootste probleem is in die eerste plek ons onberekenbare skuld voor God. En Jesus se aankondiging dat die aangename jaar van die Here aangebreek het, beteken dat hierdie skuld gekanselleer word en saam met die skuld wat gekanselleer word, kan my lewe herstel word. Vir so 'n mens kan die genesing van my siek liggaam ook 'n werklikheid word. Word so pragtig geïllustreer en hiermee sluit ek af. In Lukas hoofstuk 5, toe hulle die verlamde man na Jesus toe gebring het. Dink net 'n bietjie oor hierdie storie. Hulle bring hierdie verlamde man, daar's soveel mense, dat hulle nie naby aan Jesus kan kom nie, maar hulle maak 'n plan en hulle besluit om die man bo van die dak af, die dakteëls weg te skuif en hom van bo af neer te laat op sy slaapmat, neer te laat voor Jesus. En jy moet die geloof sien en dit kom weer terug by dit. Hierdie is mense wat swaar kry. Hierdie is 'n verlamde man. Hy kry swaar. Hy is siek. Maar sy verwagting, hulle kom na Jesus toe. Sy verwagting is van God. Sy hoop is op God. En wat gebeur? Mens sou verwag dat Jesus vir hom dadelik sal sê, want dit is sy behoefte, dis sy nood. Staan op en loop. Maar dis nie wat Jesus doen nie. Wat doen Jesus? Die aangename jaar van die Here het aangebreek. Die jubeljaar is hier. Jou skuld word afgeskryf. En dis presies wat Jesus doen. Hy sê vir hierdie verlamde man, voor hy enigiets doen, sê vir hom, jou sondes word jou vergewe. Jy is vry. En dan, net so maklik as wat Jesus sy sonde vergewe het, hom vrygespreek het, net so maklik sê Jesus vir hom, staan op en loop en kom daar herstel in sy lewe. Ek som op. Ons leef op die oomblik in die aangename jaar van die Here. Vir ons wat swaar kry, wat ly in hierdie wêreld, wat soms baie siek word, wat al hierdie dinge in die gesig staar, armoede, broodgebrek ly. Ons wat swaar kry, maar ons hoop is op God. Ons verwag ons redding van hom af. Hoor mooi. Jesus het die aangename jaar van die Here aangekondig. Die jubeljaar. Ons leef nou in die aangename jaar van die Here. Jou skuld word afgeskryf. Dit beteken jy is vry. Jy is vry. En saam met dit kan jou lewe herstel word. Let asseblief op, dit beteken nie dat hierdie verlamde man lam was as gevolg van 'n spesifieke sonde in sy lewe nie. Nee. Dit beteken bloot net dat die verskynsel van siekte gekoppel word aan die feit dat ons in 'n gebroke, sondige wêreld lewe. En daarom is dit so belangrik dat die skuld afgeskryf word. Afgeskryf, vergewe word, dat ons vry is van dit. En die oomblik wat dit gebeur, kan my lewe herstel word. Kan ek selfs genesing in my siek liggaam ervaar. En hierdie is een van die belangrikste basisse vir goddelike genesing. Ons leef nou in die aangename jaar van die Here. Jy wat broodgebrek het, as jou skuld afgeskryf is, jy's vergewe, jy's vry, dan kan jou lewe herstel word. Dan kan daar ook weer kos op jou tafel kom in die naam van die Here. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbryseld van hart is te genees, om vir gevangenes vrylating aan te kondig en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroke is in vryheid weg te stuur en om die aangename jaar van die Here aan te kondig. Dis jubeljaar, dis feesjaar, dis rusjaar, dis hersteljaar.